So nou kry ek die vraag: as digitale bemarking so maklik is en jy soveel geld kan maak, hoekom doen almal dit nie? Kom ons begin by die begin. As 'n klastoetsie op skool so maklik was, hoekom het almal nie goeie punte gekry nie? Oor die blote feit laat nie almal die werk wil insit nie. As dit so maklik is om 'n six-pack te hê en fiks te wees, hoekom is almal nie fiks en het 'n six-pack nie? Weer die blote feit, almal wil nie die werk en die effort insit nie. Almal wil nie werk, elke oggend vroeg opstaan, gym toe gaan, al daai tipe van goed om daai six-pack en dit te bereik nie. Dit is 'n blote geval van comfort zone. Mense het die mentaliteit van jy moet 'n 9 tot 5 of 'n whatever hê om 'n inkomste te maak. Veral die ouer mense verstaan nie hoe die wêreld verander het dat meer en meer dinge online beweeg nie. En dit is waar die wanpersepsie van die hele online besigheid begin. Mense wil nie die werk insit om te leer of om te verander, om te evolve, omdat hulle dink hulle kan dit nie doen nie. Jy dink jy kan nie persistent wees en show up elke dag en TikToks maak en geld online verdien nie. Mense dink jy kan nie 'n ding verkoop nie. Maar enigiemand kan 'n ding verkoop. Party net beter as ander. Enige iemand kan digital bemarking doen. Nie almal gaan 'n sukses hê nie, want nie almal gaan dieselfde effort insit nie. As jy daai tipe is wat persistent is, soos ek, het altyd gesê I can do anything I put my mind to, dan is die vir jou. As jy jou lewe wil verander, dan is die vir jou. Dis 'n done for you e-learning stelsel wat jou meer leer as net hoe om 'n digitale bemarker te wees wat produkte verkoop. Dit leer jou soveel meer. Ek is 2 maande in die ding in en ek leer letterlik elke dag iets nuut. Of dit nou oor social media is, oor ietsie op Canva of oor bemarking of enigiets, daar is so baie dinge om te leer. So as jy meer info soek, laat weet my. Los 'n comment en dan stuur ek vir jou ons gratis blueprint oor hoe jy ook kan leer om online 'n inkomste kan verdien.